Goeiemiddag almal, baie welkom by Agrico se stalletjie by Nampo 2025. Dit is vir ons baie lekker om julle hier te verwelkom. Ons is baie opgewonde oor Nampo hierdie jaar. Dis een van die hoogtepunte op ons kalender vir vele redes. Hier kry ons ons klante, hier ontmoet ons mense wat ons inspireer in die industrie en sien ons regtig wat die nuutste is wat ons land kan doen in die landbou. Agrico se hart, soos altyd, is regtig besproeiing, om dit die beste te doen, die mees effektief en die optimale oplossing te bied aan ons klante, en dit is ook wat ons hier wil demonstreer die jaar. So agter my is die Agrico spulpunt. Dit is ons G4 spulpunt en die eerste diefstandbestand spulpunt in die wêreld. Ons het ook 'n drip en mikroblok hierso en natuurlik stal ons al die besproeiingskomponente hierso uit, sowel as ons robuuste landbouimplemente. Ek gaan nou vir julle voorstel aan Johan Meiburg. Hy is ons produkbestuurder en hy gaan vir julle meer detail vertel oor hierdie oplossings. Dankie vir die kuier en ons sien al klaar uit na volgende jaar. Hoi almal, Johan Meiburg hier van Agrico. Ons is opgewonde om hierdie jaar weer vir julle ons G4 spulpunt te kom wys. Die G4 Agrico spulpunt is 'n radikaal nuwe ontwerp, gefokus op diefstalbestandheid. So, hoe doen ons dit? Alles is agterstaal en beveilig agterstaal. So die kabel, elektriese komponente, koneksiepunte, alles is binne en agterstaal. Ons het 'n nuwe koppelstelsel waar ons nie meer met 'n rubber hose werk nie, maar met 'n bal en rubber seelstelsel. Ons G4 het ook 'n baie nou wielspoor wat minder verliese tydens die loop van die spulpunt beteken, en met die nuutste tegnologie en ontwerp kon ons werklik 'n optimale spanstruktuur ontwerp ook doen. Verder op ons standplaas hierdie jaar het ons 'n permanente gewas en kontant gewas drip en mikrobesproeiing uitstalling. So ons het 'n klompie voloppervlakspuite, ons het gekompenseerde en mikrospuite, ons het drip van beste gekompenseerde drip tot enkel jaar nie gekompenseerde druppers. Wat die wonderlikste is, hierdie is van enige iemand wat al het jy 'n 100 hektaar pekaneetboord tot 'n groenteplaas in jou agtertuin. Ons het enigiets om vir julle te kom wys. Ons het filtreringsstelsels, ons het kleppe, ligkleppe. Kom praat met ons, dan leer ons julle meer van hierdie komponente. Soos altyd is dit vir ons lekker om julle te kan wys wat ons kan doen met Agrico se web control platform. Ons het 'n lewendige demonstrasie waar ons julle kan wys hoe die platform lyk en wat jy alles kan doen, wat jy kan stel en sommer net wat die opsies is met Agrico se web control. Ons het 'n klompie pompe en motors wat beheer word met 'n VSD en 'n starter hierso om twee spulpunte te simuleer ook, en dis hiermee kan ons werklik vir julle wys wat al die moontlikhede en opsies is met die Agrico web control en die komponente wat dit beheer. Agrico is bekend vir ons spulpunte, maar ons is soveel meer. Ons is werklik hier om te kyk hoe ons jou kan help met 'n totale besproeiingsoplossing. Pompe, filtrering, PVC-pyp, outomatisering, enige iets wat jy nodig het, van 'n groot landboubesproeiingsstelsel tot 'n mikrobesproeiingsstelsel in jou tuin. Kom draai volgende jaar by ons, ons wil graag met jou gesels. Ons sal jou lekker koue water gee.